Vader, ons sê vir u baie, baie dankie vir u woord. Meer nog, Here, dankie dat u teenwoordig is. Dankie vir u Heilige Gees, wat ons stomp maak vir die werelddinge daar buiten. En focus vanmorgen op u woord. Focus op u stem, Here, wanneer u met ons gaan praat deur die woord. Want u is die woord. En ons wil opgewonde raak, Here, want in u teenwoordigheid raak u ook opgewonde met ons. En ons dank je daarvoor, Heer. Alle lof en alle eer kom hier toe. In Jezus' wonderlijke naam. En ek wil vraag dat elke hart en elke gedachte gefokus sal wees vanmorgen. Dat ons niet zal denken aan die wereld daar buiten, Heer. Maar dat ons sal focus vanmorgen. In Jezus' naam. Amen. Vanmorgen se woord gaan oor mij en jou se bekommernis. Klink die woord vir jou bekend? Ek gaan nie die nuus lees vanmorgen vir julle nie. Ek wil so graag, en hier word die nuus gelees deur Hendrik de Bruin. Nee, julle het al genoeg gehoor wat gemors is. Nee. Julle het al genoeg gehoor, julle het al gesien wat om ons aangaan. En baie keer wat ons sien en hoor, word ons onkant gevang oor ons bekommernis oor die dag van morgen. Dis al hoeveel keer gepraat hier weer vanmorgen. O, wat gaan ek maak met my finansies? Wat gaan ek maak met dit? Weet die petrol? Weet jy, ons kan mekaar so lekker bezig hou hier vanmorgen, as ons op klagtes en gedagtes is. Maar ek is net op brille en pille, so ek is nie op klagtes en gedagtes nie. Daar's 'n paar goedjies wat ons nou gaan kyk vanmorgen uit die woord uit. Die eerste, ons daar is vier vrae wat ek gaan vraag, en ons gaan kyk na elkeen van hulle. Hoe hanteer ek en jy die bekommernis of bekommernisse in ons lewe? Ons gaan ook kyk, wie sit daar agter? Ons het ook gehoor hier vanmorgen, vooruitgeloop om jou te waarsku. Wat is ons verantwoordelikheid? En hoe kan ons ons liggame beskerm? Bekommernis maak jou siek. Dit het ek beleef nou die laaste klompie maande in my lewe, dat bekommernis en worries en al hierdie goed het 'n invloed op my en jou se gesondheid. En die antwoord gaan ons ook vanmôre kry in die woord. Kom ons blaai na 1 Petrus 5 vers 7. In Petrus 5 vanaf vers 7. As jy jou Bybel het, dan maak jy hom oop, is baie naby aan Openbaring, 'n bietjie ver van Genesis af. Vers 7 sê: "Werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle." Lees mooi, hoor mooi, kyk wat sê hy. Ek lees hom weer vir julle: "Werp al julle bekommernis," is enkelvoud, jy gesien, daar is nie agter nie, is enkelvoud, "want hy sorg vir julle." Nou, vir die ouens wat nou kan, wat visvang sal nou hierdie demonstrasie verstaan, die ouens wat nie weet nie, jy kry twee soorte visvangers, die ouens wat pap gooi en die ouens wat sardientjies gooi. Nou die papswaaiers gesit by die dam, hulle gooi met die dam en dan wag hulle. En dan raak hulle in die slaap, want die visse byt nie. Maar as hy wekker afgaan, dan is of hy 'n krekker in sy tsk, en dan wil hy die stok optel, want die vis het mos nou gebyt. Die seehengelaars, wat nou die sardientjies nou gooi, hy gooi dan, wag hy met die vinger op, hy die vinger op die pols, ek weet nie of julle dit al geweet het nie. Hy sit en dan wag hy vir die vis. En as hy so maak, dan weet hy, hier is nou 'n ding wat nou, en dan kap hy om. Maar daar wat hy kaast, hy werp daai stukkie sardien in die water in met die hoop om iets te vang. Die papswaaier sit 'n stuk pap aan, of ek weet nie of wat sit hy aan, 'n goed bomme of wat ook al hulle noem. 'N Bom, hulle sit 'n bom in daai stok en dan gooi hulle vir hom doorso met die hoop om iets te vang. Kyk wat sê die woord, werp al jou bekommernis op hom. En as die woord sê al, dan bedoel hy al, alles,
En jy moet nie wacht totdat jy klomp bekommernis het en dan naar die Here te vat nie, want hy staan met 'n enkel woord, jou bekommernis, as het ding nou die pop in die fan gestryk het, vat het nou naar die Here toe. Moet nie wacht nie, vat het nou naar die Here toe. Want ons het nou al achtergekom, as jy bekommernis vat, en jy klaar, en jy mor daaroor, dan gee jy vir hom water. En een saaikie wat water het, wat maak hy? Pas hy. Hy groei te heerlik en hy vat jou vas omdat jy vir hom water gegee het. Ons gaan nie vir hom water gee nie. Goed, die volgende vers. Wie sit daar achter? Kom ons kyk, vers 8. Spel het vir ons so mooi uit. Vers 8 sê vir ons. En ek gaan dit vir ons lees. Wees nugter en waaksam, want julle teestander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hier is twee kosbare sleutelwoorde hierso. Wees nugter en waaksam. Jy kan nie bekostig om slap te lê as jy iets hoor wat slegte nuus is nie. Jy moet onmiddellik hardloop na die Here toe sê, Here, Jesus. Josafat in 2 Kronieke 20 het precies dieselfde ding gedoen, toe hy die slegte nuus kry, dat sy land is in die moeilikheid, wat maak hy toe? Hy gaan soek die aangesig van die Here. Hy was bekommerd, hulle gaan sy land invat, want daar was vijande wat skrik vir niks, hy het die slegte boodskap gekry. Jy kry ook dalk miskien slegte boodskap, iets wat gebeur, jy hoor alweer iets wat nie lekker is nie. Die brullende leeu loop rond om te kyk wie hy kan verslind. Ek weet nie, ek is baie lief vir die veld, en ek weet, hier is nog ander ouens ook, ek weet nie of jy al gehoor het, hoe klink een brullende leeu nie. Ouens, dis een skrikwekkende geluid. Net die, dit bou vrees in jou, dit bou so hoendervleis in jou, en dis nie hoendervleis van lekkerte, dis hoendervleis van vrees. Nou, as een leeu in die veld loop, en hy loop so in brul, en hy loop so daai in, raai wat maak die diere, hulle gaan nie aan met eet nie, ach hulle gaan aan met vreet nie, hulle is waaksaam, want die ou wat hulle op wil vreet vir breakfast is in hulle omgeving, daarom is hulle nugter en waaksaam, hulle moet op hulle hoede wees, as hy leeu nie bril nie, dan sê jy nie moeilikheid, want dan buk en bekruip jou, so is ons vijand wat ons het, en die is ook al genoem, dat hy gebruik mense, om bekommernis in jou te wek. Hy gebruik mense, selfs in die kerk ook, om vir jou slegte nuus te gee. Het jy gehoor, hoe lyk die Petrol? Het jy gehoor dit? Het jy gehoor? En hoe meer jy hoor, hoe slegter word jy. Luister net wat sê die woord van die Here vir ons. En weet julle wat, wie is ons vijand? Efesiërs 6, vers 12, ek gaan dit net vers 12 vir. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, die wêreldheersers van die duisternis, en die een wat, van hierdie een, teen die bose geeste in die lig. So daar is 4, owerhede, teen die magte, die wêreldheersers van die duisternis, van die eeuw, teen die bose geeste in die lig. As jy een stryd het met een boete of een sissie, vraag vir die Here wat die geeste daarachter. Voor alles het by die familie twis kom. Voor alles het nie twee en boetas in die kerk is. Jy moet vir die Here vraag wat die gees sit daarachter. Want onthou nou, ons het ook een van die gawes van die Heilige Gees, is in 1 Korintiërs 12 vers 10, een gees van onderskeiding. Ons stryd is nie teen die boetas en sissies in die lewe nie. Is die geest of geeste wat daar achter sit, wat hierdie goed in ons thuis bring. So ons moet waaksaam wees, dat ons, as ons, selfs man en vrou ook, vir nie van sê, ja, maar jy is nou duivels beseerd of iets nie, nee, daar is een ongelukkigheid, en daar is een strijd, wie sit daar achter? Want om daar nou, ons het nou gehoor, ons het gelees, hy is soos 'n brullende leeu, om te kyk wie hy wil verslind. Jy is een target. Ek weet nie of jy dit weet nie. Die vijand het sy oogje op jou.
Hij wil kijken hoe ver hij je kan drijven. Hij gooit je een stukje sardine uit of een stukje pap uit en kijk of je het gaat vat. Wat is jouw optreden? Ons moet het werp naar de Here toe. Goed. Ons gaan kijken ook naar Psalm 37, vers 3. Hier is die volgende stap. David heeft voor ons hier die wonderlijke woord geschreven. Psalm 37, vers 3. En dan komt het weer eens, wat het ook vanmorgen voorafgelopen is, wat hij sê, vertrouw op die Here en doen wat goed is. Bewoon die aarde, beoefen getrouwheid. Hoe beoefen jy getrouwheid? Spandeer tijd in die woord van die Here. Dis getrouwheid. Daar is nie ander manier nie, daar is nie ander oplossing om getrouw te wees, om getrouwheid te beoefen nie. Spandeer tijd met die Here. Ouens, ons moet baie nabij, soos Maria by die voeten van Jesus gesit het, moet ek en jy gedurig deur by die voeten van Jesus gaan sit om te hoor wat sy vir ons. Dan sê hy vir ons in vers 4, verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee na die begeertes van jou hart. Wat jou begeerte vanmorgen, Boedansa sê? Verlustig jou in die Here, en hy sal jou gee door die begeertes van jou hart. Wat jou begeerte? Ach, ek weet vir die ons wat verlief is, verloor is, ek weet dat as hulle begeerte is, meer liefde. Maar wat maak ons met die ouens wat so 40 jaar getrouwd is? Is jy nog steeds getrouwd? Is jy nog steeds verlief? Wees verlief op die Here en sy woord, ouens. Daar is nie ander oplossing. Vers 5 sê, laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Ek lees het weer. Hoor wat sê die woord. Laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Wat vertrou jy die Here voor vanmorgen? Ek dink as ons hier een opname maak, gaan het ons nogal verbaas wees. Wat vertrou jy die Here voor? En hier die woord vertrouwe kom gereeld in die woord van die Here. Vertrou op die Here. Vertrou op hom. Ons, die wereldsysteem is siek. Jy kan nie op het vertrou nie. Jy kan nie op die minister van energie vertrou nie, want hy is nie eens energie homself nie. Hoor net wat sê die woord vir die Here. Hy sê vir jou, laat jou weg aan die Here oor, vertrou op hom, en hy sal dit uitvoer. Die belangrike woord hier so is vertrou. Ek en jy moet leer om te vertrou op die Here. Vraag 4. Hoe kan ons liggame beskerm? Daar is 'n verantwoordelikheid wat ek en jy het, om ons lichame te beskerm. En waar kan ons die antwoord? In die woord van die Here. Buiten die wapenrusting wat ons moet opneem, en die vijand wat ons moet teestaan, is daar iets anderste ook, wat ek en jy moet doen, om ons lichame te beskerm. En ons moet blaai na Spreuke 3 toe. Dis vir my so kostbaar ou Spreuke. Ou Salomo moet geweet waarvan hy skryf. Want hy het 'n klomp vrouens gehad. En buiten die vrouens het die klomp skoonmaas ook gehad. Hier is weer een paar kostbare sleutelwoorde in vers 5. Spreuke 3 vers 5. Weer eens, wat sê die woord? Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. En hier sal gelukkig so iets in aanhalingsteken sit. Oppas vir hoogmoed. Man. Die duivel gebruik daar die woord so subtiel. So subtiel, dat hoogmoed vat by jou vlam en jy weet het nie eers nie. Die eie ek. Och, I'm so good. Wees waaksaam op hoogmoed. Want hoor wat sê vir ons. Vers 6. Ken hom in al jou wee, dan sal hy jou paie gelyk maak. Het jy gehoor? Ken hom in al jou wee. Jy moet een besluit neem. Wat maak jy met jou besluit? Gaan dit die eie ek wees wat gaan besluit? Of gaan jy sê, Here, ek vertrou jou, want jou woord sê,
ek met jou ken in al my wee, dan sal jy my paai vir my gelijk maak. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. As jy dit vir die Here gegee het, los dit daar. Dis wat vers 6 vers 7. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Moenie na jouself kyk nie. Want jy gaan jouself teleurstel. Ons weet ja, oom Joop sê altyd baie mooi, hy sê die Here is nooit laat nie. Weet julle dit? 99,9 is nog steeds nie laat nie. As jy die Here vertrou vir iets, wag geduldig op die Here. Moenie oorhaastig wees nie. Want God laat hom nie intimideer deur jou tyd nie en jou haastigheid nie. En wanneer jy gaan optree, gaan jy droog maak. You're gonna mess it up. Want hoekom? Die Here is te stadig vir jou. Nee, come on, gee die Here 'n gap. Want hy weet beter, hy weet môre wat gaan gebeur, jy weet het nog nie, jy moet nog het uitvind. Vertrou op die Here met jou hele hart, en dit is so kostbaar. En as jy al hierdie goed gedoen het, wat ons nou gelees het, en waarvoor ons gepraat het, kyk wat staan in vers 8. Dit is, dit sal genesing wees vir jou lichaam en 'n verkwikking vir jou gebeente. Dit is genesing van jou lichaam. Maar jy het 'n verantwoordelikheid. Dit wat vooraf gelees is, jy het 'n verantwoordelikheid om die Here te vertrou. Jy het 'n verantwoordelikheid om met jou hele hart te vertrou. Want weet julle wat? Dit gee vir jou 'n antwoord, genesing vir jou liggaam. My getuienis rondom dit is nou die laaste klompie maande was het vir my baie sleg geweest. Oor dit wat ons as 'n familie deurgaan met ons meisiekant besig om te skei. Ouens, vir 'n pa en jou dogter te sien, al hierdie gemors, dit werk aan jou. Jy is nie vlees en bloed nie. Jy is 'n mens. En weet julle wat, en toe ek by die kardioloog uitkom, vind hierdie perd niks fout nie. Hy sê my hart is soos 'n klop disselboom. Daar is niks fout nie. Die are is oop soos die kanaal. Die hart klop soos wat hy moet klop. Nou staan ek en die perd met mekaar gesels, maar wat is die oorsaak dan? En hy vra 'n bietjie uit oor my toekoms en my verlede en al hierdie toedrag van sake, en toe ek het vir hom sê, toe sê hy vir my, dis jou probleem. Dis hoekom jy 'n flap het op jou hart. En 'n flapper op my hart het gedog, ek het 'n hartprobleem. Daar's niks. Ouens, daai perd werk met dit, hy weet, daar's niks fout nie. Maar die bekommernis en die worries het 'n invloed op my liggaam gehad. Jy moet hoor wat ek vir jou sê vanmôre. Dit het 'n invloed op jou liggaam. Worries is 'n bokkerse ding in vandag se tyd. Wees versigtig. Die woord van die Here nooi vir jou en my uit. Werp dit na my toe. Gooi dit, kaas dit. Wees 'n goeie visvanger, gooi dit vir die Here. Gooi dit vir die Here. So wat is my en jou se verantwoordelikheid? Die keuse is joune. Wat gaan jy met dit maak? Gaan jy dit vir die Here gee? Gaan jy dit vertroetel? Gaan jy dit bietjie water gee? Gaan jy op die brille en pille wees of die klagtes en gedagtes? Want hoe meer jy kla, hoe meer gee jy dit kossies. En raai wat? He loves it. Die duivel sê, ek het jou. Weet nie of jy dit weet nie, maar ek het jou. En ek wil jou uitnooi vanmôre. Kom, ons vat jou bekommernis. Of jou bekommernis. Kom, ons vat dit vir die Here. Kom, ons gee dit vir hom vanmôre. Werp dit hier vanmôre. Jy moenie hier uitstap en jy het nog 'n bekommernis wat jy wil saamvat. Moenie maak soos die ouetjie wat met die aardappelsak op sy rug en hy kom 'n donkiekar verby. En hy kry 'n lift. Hy het gereken 'n tweedehandse lift is beter as eerste klas loop. En hy klim boop hierdie donkiekar en daar ry hy. Maar hy sit nog steeds met die sak aardappels op sy rug. Moenie op hierdie donkiekar klim as jy dit vir die Here gegee het. Op jou rug hou nie. Gee dit vir die Here. En die uitnodiging is vanmôre, Boeta en sissies, as jy die vrymoedigheid om te sê, Here, hier is ek. Ek gee dit vanmôre vir jou. Wil ek jou graag vra, kom ons staan op. Dan gee ons dit. Staan voor die Here en sê, Here, ek gee hierdie bekommernis vir my, vir jou vanmôre. Ek werp dit na jou toe vanmôre.
in Jesus naam. Vir die ou boetas en sissies, as julle wil opstaan, maak ons 'n gebed. Dankie Vader. Dankie Vader. Dankie Jesus. Ja. Dankie Jesus. Vader, jy sien elke hart wat staan. Ons weet, ons bly in 'n donker wêreld, maar U is die lig. U is die ene wat ons uitnooi vanmôre. Werp al julle bekommernisse op my, want jy wil vir ons sorg. Here, ons wil dit vanmôre hierso los. Ons wil dit voor U voete los, daar waar die gate in U voete is. Here, ons wil dit by U los en sê, Here, vat my bekommernis, vat my bekommernis, want ons weet, jy gaan vir ons sorg, ongeag wat ons rondkyk. Here, baie dankie, dat ons hier kan uitstap, as vry mense, in die naam van Jesus Christus van Nazareth. Ons loof en ons prys U. Here, baie dankie. Dankie vir hierdie open uitnodiging vanmôre, wat jy vir elke boete aan sissie het hier vanmôre. Ons geef U al die eer, Here. Al die eer. Al die eer kom U toe. Dankie Vader. Sjoe, jy is 'n kosbare papa. Jy is die ene wat vir ons wil sorg. Jy wil vir ons sorg. Maar ons moet vir jou die geleentheid gee.